die Tussenkerklike Raad wat die NG Kerk, die hervormde kerk en gereformeerde kerke verteenwoordig, sê hy kan weens die morele verval in die ANC nie met die regerende party in gesprek tree nie. Die kerke is onder Afrikaanse belangegroepe wat genooi is om met die ANC te vergader. Polisieminister Nkosinati Nhleko het verlede week in 'n verslag bevind president Jacob Zuma hoef glad nie te betaal vir enige van die opgraderingswerk aan sy privaat woning by Nkandla nie. ANC LPs het boonop hulle oorweldigende meerderheid gebruik om te verseker die ad hoc komitee oor Nkandla oorweeg slegs Nhleko se verslag en nie die van die openbare beskermer ook nie. Die Tussenkerklike Raad sê die misbruik van regeringsinstellings om die persoonlike verryking van Zuma vanuit openbare fondse te regverdig en om van persoonlike aanspreeklikheid te vrywaar is immoreel en bevorder sistemiese korrupsie in staatsinstellings. Ons dink daar is op grond daarvan nie op die oomblik genoegsame morele raakpunte en ooreenkomste om 'n goeie en 'n sinvolle gesprek te voer nie. Verskeie ander burgerlike organisasies, soos die Afrikanerbond, die ATKV en die Afrikaanse Taalraad, gaan egter steeds volgende week met die ANC vergader. Sommige groepe glo enige kans om met die ANC in gesprek te tree moet aangegryp word. Ons het kommer, want ons dink dat die waarde van Afrikaans, dat Afrikaans nie na waarde geskat word nie. Dit is 'n groot taal, dit is 'n baie belangrike taal, dit is 'n lingua franca, 'n bindtaal. Agri SA sê hy gaan nie die vergadering bywoon nie, omdat hy 'n landbouorganisasie is en nie 'n kultuurgroep nie. ANC-sekretaris-generaal Gwede Mantashe wou nie kommentaar lewer nie en sê hy kan nie die parlementêre proses vooruitloop nie. Gerard Pretoria, 1 Nuus, Pretoria.